Hallo julle, ek hoop dit gaan goed vanmôre. Ek wil gou iets met julle deel vandag. Dis my storie. My storie gaan oor ouers wat sukkel, 'n ou sien dit. As 'n voormalige juffrou weet julle nou al, jy weet, onderwysers sien dinge by skole wat gebeur. Jy kan sien wanneer daai kind skool toe kom dat dit moeilik gaan by die huis. So ek wil julle gou-gou 'n storie vertel. Julle weet, in Desember dan, wanneer ons punte doen en die kinders het klaar eksamen geskryf, ons moet voorberei, ons prep vir die volgende jaar. Ouens, dan is daar een kind wat skool toe kom. Okay. Hy kom skool toe net om sy huisomstandighede te ontsnap. En dit is sad om te sien hoe so 'n kind net skool toe kom om 'n juffrou net te help en net 'n broodjie en 'n koeldrank by 'n juffrou te kry omdat hy nou daai juffrou gehelp het vir die dag. Ouens, die struggle wat ouers deurgaan, is regtig real. En ek love teaching. En met teaching love wil ek jou teach en jou help en jou leer om 'n tweede inkomste te kry. Dat jou huisomstandighede kan verbeter. Dat jy kan bekostig wat jy moet vir jou en vir jou gesin. So as jy wil weet hoe, sit "hulp" in die comments en ek kom terug na jou toe. Ek gaan jou help, ek gaan jou teach om uit te kom waar jy moet.